Ja, dit was ek. Dis lekker om terug te wees na so 'n lang tyd. Ek het baie planne, het ek vir die personeel gesê en ek het baie planne het ek vir die kerkraad gesê. En ja, ons is opgewonde. Ek wil spesifiek vanoggend 'n groepie mense welkom heet. Hulle sit 2 rye vol daarso. Die liggies, dis die regte naam vir hulle, nee. Die liggies. Kan julle net julle hande vir my opsteek? Daar sit die liggies van hulle. Hulle het vir ons kom kuier. Baie welkom julle, baie welkom om julle hier by ons te hê. Vriende, maar ek wil jou graag groet met woorde uit God se woord uit en ek wil jou groet met die volgende woorde. Genade en vrede aan julle van hom wat is en wat was en wat kom, en van die 7 geeste voor sy troon, en van die Here Jesus Christus, die betroubare getuie, die eerste wat uit die dood uit opgestaan het en wat heers oor die konings van die aarde. Amen. Goed, verwelkoming het jy gedoen, dis reg. O ja, die tema. Ons begin met die tema eers, né? Kom ons kyk die volgende prentjie daarop. Jou naam bepaal jou waarde, nie jou foute nie. Dis nogal 'n mondvol. Jou naam bepaal jou waarde, nie jou foute. En ek wil hê jy moet mooi kyk. Ek wil vir jou 'n 8 sekonde video speel. So jy moet mooi kyk want hy gaan vinnig verby wees. Hoor bietjie wat sê hierdie man. Ek het hom gekontak in Amerika. Hy het my nie verstaan nie. Ek het hom gevra kan jy dit vir my oordoen in Afrikaans, maar ek het nie reg gekom nie. So hy gaan nog steeds in Engels praat. Maar hoor bietjie wat sê hierdie ou. Listen to this quote carefully. The devil knows your name, but he will call you by your mistake. God knows your mistake, but he will call you by your name. So when someone comes into your life and only talks about your mistakes, you already know where that comes from. The devil knows you by your name, but will call you by your mistake. God knows your mistake, but will call you by your name. So when someone comes into your life and only talk about your mistake, you already know where it comes from. Kom ons wees eerlik, ons almal het foute. Ons almal kan vir jou 'n lys van die foute op papier sit. Ek en jy kan ons foute met mekaar deel. En ek en jy kan met mense meng, en dis wat hy so mooi daarso sê, is dat mense gaan goeie sê. En dan vra ek vir jou, vraag vanoggend is, wie gee inspraak in jou lewe? Wie is die persone wat dalk 'n mentor is, dalk 'n leier is, dalk iemand is wat saam met jou op pad stap, wat vir jou vertel van om dinge te doen? Want die grootste probleem waarmee ons sit is, daar's 'n mooi Engelse sêding, you attract what you are. Met ander woorde, jy lyk maar soos die mense om jou. Dis baie waar. Jy word geken aan jou vriende, en as jy nog verder wil gaan kyk wie en wat iemand is, dan vra jy net vir hulle vrou en hulle kinders. Hulle sê jou baie mooi vertel. Hy is dalk nie so oulik nie. Maar die mense wat jy om jou het, is mense wat vir jou goed gaan sê. Is mense wat met jou nou en dan gaan praat. En dis baie waar wat hy sê is dat dis baie keer die duiwel wat net aan jou roep en net met jou praat oor jou foute. En ja, vanoggend gaan ons praat oor die duiwel. Niemand wil ons daaroor praat nie. Vanoggend gaan ons daaroor praat en ek kan begin deur vir jou eers te sê die duiwel is die vader van alle leuns. Hoor bietjie wat staan in Johannes 8 vers 43. Baie van julle het Bybels by julle. Dis in die Nuwe Testament. Ek weet nie hoeveel jy gaan sien in die donker nie. Anders in jou selfoon. Die wat nie Bybels het nie, hier's nog twee stapels Bybels op die verhoog. Jy is baie welkom om 'n Bybel te kom haal hierso. Dis die 4de boek in die Nuwe Testament. Johannes 8, 4de boek, 8ste hoofstuk, vers 43, soos hy daar op die bord staan. Dis 'n vreeslike uitspraak wat hier gesê word. En hoor bietjie met wie en wat word hier gepraat. Vers 43, hy dinge kan voortgaan. Waarom begryp julle nie wat ek sê nie? Omdat julle my woorde nie werklik kan hoor nie. Julle kom van julle vader, die duiwel. Dis 'n vreeslike stelling om te maak. Goeie vraag om jouself te vra, wie is jou vader? En julle wil die begeertes van julle vader uitvoer. Hy was van die begin af 'n mensemoordenaar en hy staan nie by die waarheid nie.
Omdat daar geen waarheid in hom is nie. Wanneer hy 'n leuen vertel, vertel hy dit uit sy eie, omdat hy 'n leenaar van die Vader daarvan is. As die duiwel sy mond oopmaak, die vyand, die Satan, noem hom wat jy wil, is dit 'n leuen. Elke keer. Hy praat nie die waarheid oor die lewe nie. Hy praat nie die waarheid oor homself nie. Hy praat nie die waarheid oor God nie. Nie eers die waarheid oor jou toekoms nie. En tog het ons die gevaar baie keer dat ons vashak daarso. En ongelukkig glo ons hierdie goed, want daar's iemand wat dit in jou oor fluister. Ek weet toe jy 'n kind was, is daar gesê, maar die duiwel sit op jou skouer en hy fluister iets in jou oor. Maar dis wat ons mee begin is dat, wie sê wat vir jou? Met watter mense meng jy? Maar ongelukkig het die duiwel 'n manier om dit vir ons te sê wat ons nie moet hoor nie. Om aan ons goeders te doen deur vir ons goed te sê en ons glo dit. En dit is soveel makliker, want hy's goed met hierdie leuns. Miskien maak dit jou moedeloos vanoggend om te sê, maar ek is moeg gesukkel. Ek is moeg om te sukkel, want ek sukkel met die waarheid. Ek sukkel met dit wat ek moet hoor. En dan kan jy erken aan jouself, maar daar is soveel kere wat ek my ore uitleen vir dit wat verkeerd is. Want ek word nie op my naam geroep nie, ek word op my foute geroep, oor en oor en oor. Ek het vir jou nuus. Jy is nie die eerste ene nie. Eerste boek in die Bybel, Genesis 3. Kom ons blaai na Genesis 3 toe, vanaf vers 1 toe. Daar was iemand andersters wat dit die eerste beleef het, lank voor jou. Genesis 3, Genesis eerste boek in die Ou Testament. Die wat nie geweet het nie. Hierdie was die eerste gesprek tussen 'n mens en die duiwel wat direk opgeteken is vir ons. 'n Baie, baie ernstige gesprek. Genesis 3 vanaf vers 1 tot vers 5. Nou gaan ons bietjie kyk, maar wat het hier gebeur? En hoe werk dit vir my en jou in ons lewens? Vanaf vers 1. Die slang was listiger as al die diere van die veld wat die Here God gemaak het. Hy het vir die vrou gevra, is dit werklik so? My vriend, as iemand na jou toe kom en hy sê vir jou daai sinnetjie in jou werk, by die kerk, op enige plek, is dit werklik so? Dan hardloop jy. Want hy sê presies wat die duiwel gesê het hier. Hoor baie mooi, is dit werklik so dat God gesê het julle mag nie van enige boom in die tuin eet nie? Die vrou het die slang geantwoord, van die vrugte van die bome in die tuin mag ons eet. Hy begin met een ding, twyfel. Hoor mooi. Maar oor die vrugte van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie en dit nie aanraak nie, anders sterf julle. Die slang sê toe vir die vrou, julle sal beslis nie sterf nie, maar God weet dat die dag wanneer julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan, dan sal julle word soos God, wat goed en kwaad ken. Die duiwel het presies geweet, waar moet hy begin? Ek kan vir jou later sê, gaan jy sien, jy gaan nie regkom om alleen die duiwel te staan nie. Daar's nie 'n manier nie. Maar hy begin baie mooi vers 5. Dan sal julle soos God wees wat goed en kwaad ken. Hy begin op twee goeders wat die duiwel met haar doen. Die eerste ene waarmee hy begin is om haar te probeer oortuig om vir haar te sê, julle is nie goed genoeg nie. Hoeveel keer het jy dit al in jou lewe gehoor? Jy's nie goed genoeg nie. Julle is nie goed genoeg nie. Julle het alles. Adam en Eva het alles gehad, maar ewe skielik is julle nie nou meer goed genoeg nie. Is daar nie iets beter nie? Julle het alles om te lewe, maar miskien is daar 'n moontlikheid om iets beters te kan hê. En dieselfde geld vir my en vir jou. Ek en jy is na God se beeld gemaak. Net soos Adam en Eva. Ek en jy is gemaak deur God. Niks fout met jou nie. Want hy het jou gemaak soos wat hy jou wil hê. Maar dit is baie maklik om te hoor, dink jy nie dalk jy kan beter doen nie? Is dit nie een van die grootste dinge wat ons mee sit in vandag se lewe nie is, miskien kan jy dalk beter doen. Miskien gaan dit dalk beter met jou gaan as jy A, B en C doen. Maar eintlik is dit baie eenvoudig, net 'n verhouding met God.
Die vraag is, ons sukkel so baie keer met dit. Ons sukkel met hierdie gedeelte, maar en dit klink nou baie snaaks nou, om nou te dink, maar hy gesê, maar julle sal soos God wees. Daar's niks verkeerd om soos God te wil wees nie. Niks. Ons is so gemaak. Ons is sy disippels. Ons volg hom. Maar daar's 'n metode. Die metode wat hier gebruik is, ongehoorsaamheid. Die metode wat hier gebruik is, wat die duiwel mee besig is nie die regte metode nie. Want ek en jy is na sy beeld gemaak. Daar's niks verkeerd daarmee nie. Die vraag is, hoe kom ek nader aan God? Hoe kry ek dit op aarde reg? Dit is baie eenvoudig. Ek bedoel regtig, met geen voorwaardes nie, geen bybedoelings nie, hoegenaamd nie, net te doen wat God wil hê. Dit is baie eenvoudig. Jy gee oor. Ons het nou net gesing, I surrender. Here, ek gee oor. Dan begin jy nader aan God kom. Gee oor aan wat God wil hê die hele tyd. Dis die eerste ding wat hy gedoen het. Hy het begin om hulle op 'n plek te bring van twyfel vir haar en aan die einde van die dag te sê, maar daar's iets beters. Die tweede ding is, nou verkoop die duiwel aan haar iets beters, iets diepers. Miskien gaan sy dit dalk kan kry. Sy gaan weet om 'n nuwe vermoë te hê om te weet wat is goed en sleg. As jy dit nou in 'n groter Afrikaans wil sit, om haar onderskeidingsvermoë te gee oor dit wat aangaan. Adam en Eva het nie nodig gehad om onderskeidingsvermoë te gehad het nie. Adam en Eva het nie nodig gehad nie, want God was daar vir hulle. En hy kom en hy sê van, maar hier is iets beters vir jou. Nou kan jy self besluit. Jy kan self besluit wat jy in die lewe wil hê. En toe het hulle natuurlik, soos jy die storie verder ken. En dis wat die duiwel met elkeen van my en jou doen. Hy is heeltyd besig om my en jou se bestaansreg aan te val. Het jy die reg om te bestaan? Jy kan mos beter weet. Jy kan beter doen. Nou gaan jy sekere wysheid hê as jy aan die einde van die dag dinge doen soos wat hy dit mee besig is. En wat gebeur? Die duiwel verkoop hierdie leuen aan Adam en Eva. En waar sit ons vandag? En ons grootste hinkering as mens, dis die eerlik, jy kan gaan kyk na enige mens, is God. Hy soek na God. Iets binne is leeg. Die mens weet nie wat nie, want hy het van God af weggegaan. Dit is ons eerste storie, jy moet vashou volgende, jy weet partykeer, vat ek hom hier en ek vat hom daar, jy moet nou vasbyt. Ons eerste skrif wat vanoggend is, die eerste persoon wat met die duiwel in 'n gesprek was Eva, wat opgeteken is in die skrif vir ons. Maar dit het nie lekker gewerk nie. En nou wil ek hê jy moet saam met my spring na die eerste boek. Ons is nou die eerste boek van die Ou Testament. Kom ons gaan na die eerste boek van die Nuwe Testament, Matteus. Ons gaan na Matteus 4 kyk, die versoeking van die Here Jesus Christus deur die duiwel, waar hy met hom in 'n gesprek was. Matteus 4 vanaf vers 1, ek gaan eers begin en dan gaan ek nou begin lees, maar ek gee jou so lank kans om te blaai en by die regte hoofstuk uit te kom. Ek het 'n vraag wat my nog altyd gewonder het, is, wat was die doel om die Here Jesus te versoek? Dis 'n goeie vraag. Was dit om te toets of Jesus op standaard is? Om te kyk of hy darm die ding gemaak? Om te kyk of hy dalk miskien op standaard is? Ek bedoel, as ek en jy wil hê 'n dokter moet aan ons opereer, dan moet 'n dokter darm 'n sekere paar toetse geslaag het, nie waar nie? Om seker te maak, en as jy in 'n dokter se spreekkamer kom, is daar 'n sertifikaat of 2 van die universiteit en waar hy gestudeer het. Selfs met 'n ingenieur. Jy gaan 'n ingenieur wil hê wat sekere kwalifikasies het voor hy 'n brug bou, voor jy bo die brug gaan ry. So miskien, het ek al gewonder, was dit dalk miskien om die Here Jesus nou op standaard te kry, dat hy daarom nou hoog genoeg is op standaard, sodat hy daarom die werk kan doen wat vir hom daar is. Nee. Dit was om een ding te wys. Die vlekkelose lam is sonder sonde. Ek kan my nie indink hoe moes dit gewees het. Die 40 dae en 40 nagte, ons gaan dit nou lees.
wat hy gevas het nie. Ek en jy sou dit nie gemaak het nie. Maar Jesus was daar om te wys, hy is sonder sonde. As Jesus sou gesonde gedoen het, en hy sou ingegee het in hierdie gedeelte wat kom, wat dan? Wel, dan kon hy maar aangegaan het met sy lewe, die kruis was nie nodig nie, alles is verby, want ons het 'n vlekkelose lam nodig, sonder sonde. Was nie om hom te toets nie, ons gaan nou kyk, maar dit was om te wys, met alle versoekinge is hy sonder sonde. En kom ons lees wat het daar gebeur, Matteus 4 vers 1, jy kan dit ook later gaan lees in Lukas 4, dieselfde gedeelte. Hierna is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei, om deur die duiwel versoek te word. Kom ons stop daar. Hierna, nou as jy na hoofstuk 3 toe gaan, was dit hierdie wonderlike hoofstuk 3, as hy eindig so in 'n hoogtepunt. Hoofstuk 3 word die Here Jesus gedoop. En dit nog erger maak, as jy nou nog verder gaan, dink jy nou self in, hoofstuk 3 doop Johannes die doper vir Jesus. Hy staan op uit die rivier uit, koel water, wonderlike oomblik, 'n hoogtepunt. God die Vader kom en sê, dit is my geliefde seun, die Heilige Gees gaan op hom. En die eerste woord in hoofstuk 4, toe hy in hoofstuk 4 instaf, woestyn toe. Nie so maklik nie. Nou verander alles. Hierdie hoogtepunt in sy lewe. Ek het al heelwat mense gedoop en ek spreek dit nie negatief uit nie. En ek het al vir 'n klomp mense gesê, dit is moontlik. En ek het dit al ervaar in my eie lewe met mense met wie ek 'n pad stap, dat wanneer jy partykeer gedoop is, en ek sê net partykeer, dit geld nie vir almal nie, jy dalk 'n woestyn kan belewe. Dis moontlik. En dan sê ek vir daai mense, ek sê jou oppas. Want dit gebeur baie keer met mense, jy het hierdie hoogtepunt wat jy gedoop word, wat jy die Here aanneem, wat die Here alles is, en dan gaan die lewe maar net weer aan. En dis hoe hoofstuk 4 begin. Jesus is klaar gedoop en dit staan duidelik hier. Hierna is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei. As jy die 53 vertaling gelees het, gaan jy sien daar staan, hy's deur die Heilige Gees die woestyn ingedryf. Dit was toe nie met 'n wonderlike metode, en hy is letterlik die woestyn ingedryf. 40 dae en 40 nagte lank het hy gevas en later honger geword. Toe het die versoeker nader gekom en vir hom gesê, as u die seun is van God, kom stop 'n bietjie by daai sinnetjie. Waar het jy al daai sinnetjie in jou lewe gehoor? Dis 'n moeilike vraag hierdie, ek weet. Aan die einde van Matteus en die evangelies, wat het die soldate vir die Here Jesus Christus gesê toe hy in die kruis gehang het? As u die seun van God is, red u self. Selfde woorde. Die duiwel het net nie opgehou nie. Van hierdie oomblik af tot die laaste oomblik, as u die seun van God is. Kom ons gaan verder. Spring hier af. Ekskuus, ek by die vorige vers 3. Toe het die versoeker nader gekom en vir hom gesê, as u die seun van God is, sê dat hierdie klippe brode moet word. Maar hy antwoord, daar staan geskryf, van brood alleen sal die mense nie leef nie, maar van elke uitspraak wat uit die mond van God kom. Toe neem die duiwel Jesus na die heilige stad en laat hom op die hoogtepunt van die tempelterrein staan. Vers 6. En sê vir hom, as u die seun van God is, spring hier af. Daar staan immers geskryf, hy sal sy engele opdrag gee oor jou. Op hulle hande sal hulle jou dra, sodat jy nie dalk teen 'n klip jou voet stamp nie. Jesus sê vir hom, daar staan ook geskryf, jy mag die Here jou God nie versoek nie. Hierna neem die duiwel hom na 'n baie hoë berg en wys hom al die koninkryke van die wêreld in hulle pragt en sê vir hom, dit alles sal ek vir u gee as u neerkniel en my aanbid. Toe sê Jesus vir hom, gaan weg Satan, waar daar staan geskryf, die Here jou God moet jy aanbid en hom alleen dien. Toe het die duiwel hom met rus gelaat en kyk, daar het engele gekom en hom versorg. Jesus is in die woestyn in. En die vraag is, hoe op aarde raak ek en jy? Kom ons stop daar vir 'n oomblik. Jesus word versoek, ons het sopas gehoor. Kom ons raak 'n bietjie prakties op ons eie lewens. Hoe op aarde gaan ek en jy ontslae raak van hierdie versoeking, as ek en jy dit kry? Wat is die maklikste manier om 'n versoeking uit jou lewe uit te kry? Dit is baie maklik, gee net in. Kom aan. Ek weet, daai stuk sjokoladekoek in die yskas is 'n versoeking.
En daai yskas se deur praat met jou. Ek weet. Ek's lief vir eet, jy kan mos sien. En ek sukkel om maar verby te stap. Daai koue stukkie vleis, daai stukkie wors wat oorgebly het van gesnaande braaivleis, hy wag vir jou. Wanneer hou daai versoeking die maklikste op? As jy hom eet, gee in. Dis soveel makliker. Gee net in die versoeking en is verby. En jy geniet dit en elke oomblik is verby. Dis die maklikste manier om 'n versoeking uit jou lewe uit te kry. Dis nie die regte manier nie, maar dis maklik. Gee net oor. Dis eenvoudig. Keuse is joune. Jesus kon in hierdie versoeking enige oomblik dit gestop het. Hy kon net oorgegee het en gesê het, dis maar so. Wel, nou kom ons gaan terug na die eerste boek in die Bybel. Ongelukkig het die versoeking gestop. Eva het oorgegee saam met Adam en die versoeking was te groot vir hulle. So kom ons kyk 'n bietjie na hierdie 3 versoekings. Wat presies het hier gebeur? Die eerste ene, en dan kan baie tegniese name wees. Kom ons maak dit eenvoudig. Ons noem die eerste ene honger. Dis iets wat ons almal verstaan. Ek ja. Honger is een van die moeilikste dinge. Hy het vir 40 dae sonder kos gegaan. Ek is nie vir kos, ek is met jou baie eerlik. Maar die duiwel is so slim, hy begin op verskillende maniere om Jesus aan te val en met Jesus te probeer om hom te kry met die versoeking oor te gaan. So waar begin hy? Die moeilikste ene. Vir daardie oomblik. Want op daardie oomblik het Jesus se liggaam kos nodig gehad. Want hy het nog steeds kos geëet soos enige ander mens. Hy het nog steeds nodig gehad om te leef soos ek en jy, was volkome mens. As hy glad nie sou geëet het nie, sou hy dit nie gemaak het nie. Kos was vir hom net so belangrik soos vir my en vir jou, en water. So dis die maklikste. Kom ons val iemand aan op die plek wat die moeilikste is. Ons gaan kyk waar sy grootste foute in my en jou lewe. Wat doen hy? Waar val die duiwel jou die meeste aan? Op die ding wat die meeste mee sukkel. Dit waarmee ek en jy die grootste struikelblok in ons lewens het. Nou nog 'n interessante ding, hy het nie gegaan en die Here Jesus gaan versoek aan die begin nie. Aan die begin is hy vir hom gevra het maar iets oor honger, te sou dit Jesus nie geplaat nie. Maar as jy 40 dae lank nie geëet het nie, nou is jy swak. Hy is baie slim, hy weet presies wat hy doen. Hy wag in die swakste oomblik van sy liggaamlike behoefte om te kan lewe. En wat gebeur? Here Jesus sê vir hom, Jesus se reaksie was, vertrou op God, hy sal voorsien. Dis die punt waarop hy uitkom. Jy sal in die skrif hoor wat hy vir hom gesê het. Ons kan nie van brood alleen lewe nie. Maar Jesus weet wat om vir hom terug te sê, elke oomblik. Ons gaan na die tweede versoeking toe. Die tweede versoeking wil ek vir jou praktischer maak en ek wil sê, kom ons praat oor sensasie. Want mense hou van sensasie. Dis 'n ding wat ons baie lief vir is. En hy kom en hy sê vir hom in die tweede versoeking, maar hy kan van die tempel afspring en dan kan die engele hom vang. Is ek reg? Het jy nou mooi geluister? Ja. Dis 'n vorm van sensasie. Nou moet jy baie mooi dink. Kom ons dink prakties. Die tempelterrein is vol mense. Dis altyd besig daar so. Dis in die groot stad Jerusalem en alles. Jesus gaan staan bo op hierdie tempel. Ek weet dit staan nie in die skrif nie, maar dink 'n bietjie prakties. En hy spring daar af en die engele vang hom en alles. Wow, wat 'n sensasie oomblik. Ons hou daarvan. En almal sou gewonder het, wat 'n wonderlike man is dit hierdie. En hulle sou hom dadelik begine volg het. As jy in daardie tyd moet een ding weet, is dat towery en toorkunste en geeste was 'n verskriklike groot probleem. Dis waarom die Here Jesus so baie kere duiwels moes uitdryf uit mense uit. So dit was die sensasie van daai tyd. Hulle het nie DStv gehad nie. Dit was 'n vreeslike wêreld daai. Met ander woorde, iets sensasioneel. Kom ons gebruik God om iets te kan kry, sodat ons aan die einde van die dag mense kan beïndruk. En Jesus maak dit duidelik, moenie God versoek om iets vir jouself te kry nie. Hy is die ene wat jou sal ondersteun. Moet hom nie toets nie. Dis sy antwoord aan hom. Ek wil gaan na die derde een, toe die derde ene is baie vreemd. Maar kom ons praat van mag. Want dis iets waarvan mense hou. As jy vir iemand in 'n magsposisie sit, dan werk hy baie goed daarmee. En die duiwel, die Satan, sê vir hom, val net neer en aanbid my. Nou wil ek vir 'n oomblik stop, want dit maak nie vir my lekker sin hierso nie. Hoe op aarde het die duiwel die reg
om vir die Here Jesus Christus sê, jy kan my aanbid, dan gee ek vir jou. Hy staan God. Hy staan die ene wat alles het. Johannes 12 vers 31, ek dink daar is 6 teksverse in die Bybel wat baie duidelik sê dat die duiwel is die owerste van die wêreld. Daar is 'n sekere klomp mag aan hom gegee om dinge te kan doen, om die wêreld onmoontlik te kan maak. En wat kom hy en hy sê vir die Here Jesus? Maar dis baie interessant, né? Vers 6 sê as u die seun van God is. By die 3de keer toe besef hy dit gaan nie meer help nie. Jesus staan sterk. En toe besef hy, kom ons gee hom mag. Want dink jou mooi, as die Here Jesus daar op sy knieë gegaan het en die duiwel aanbid het, dan het hy nie nodig gehad om aan die kruis te hang nie. Dis nie nodig nie. Alles is verby. Jy weet self as jy na die skrif kyk in die tuin van Getsemane, hoe bang was hy? Blye mens. Dis al wat hy moes doen. Op sy knieë gaan, die duiwel sou hom dadelik gegee dit en hy hoef nie verder te sukkel nie en alles is verby. Maar nee, Jesus sê vir hom nee. Jy moet op God vertrou. Alles is in elk geval syne. En hy moes wag. As hy daar op sy knieë gegaan het, was alles verby. En 3 jaar later om en by, toe hang hy aan 'n kruis. En wat gebeur? Die voorhangsel van die tempel skeur in 2. En die kommunikasie tussen my en jou en God is oop. En Jesus oorwin. Maar ja, dit was 'n lang pad soontoe. Maar hy was nie bereid om dit wat die Vader vir hom gesê het om te doen, op te gee en op sy knieë te gaan nie. Baie interessant, 3 punte. Die duiwel was baie slim toe hy met hom besig was. Die eerste ene was hongerte. Die tweede ene was sensasie. En die derde ene was mag. Want dis 3 goeters waarmee ons enige mens maklik sal vang. Want dis 'n natuurlike swakpunt vir ons. Dis wat die duiwel gedoen het. Hy het nie ander metodes gebruik nie. Hy het nie ander goeters gebruik nie. Maar dis wat dit moeilik maak, is Jesus kon dit reg kry en dan vra jy volgens vir jouself, nou waarheen is ons op pad hiermee? Want die begin was gegaan oor my naam en God wat my aanroep, luister mooi. Ek en jy is nie Jesus nie. Ek en jy gaan dit nie maak nie. Ons gaan terug. Genesis 1, eerste boek in die Ou Testament. Ek en jy is 'n mens soos Adam en Eva. En hoe hard sy probeer het in 'n argument, dit het nie gewerk nie. En dan sit ek en jy op 'n plek waar die Here Jesus gekom het. En selfs al was hy nie op sy naam genoem nie en sy naam was afgekraak, het nog steeds die mag gehad om te sê nee. So, hoe staan ek die duiwel teë? Maar voor ons dit doen, kom ons identifiseer die duiwel in jou lewe. Ek dink daar's 'n hele paar van hulle, né? Daar's een by die werk, dink gou. Daar gaan nie glo. Daar's een by die werk. My kollegas hierso by die kerk gaan nou niks sê nie. Ek sê nie die persoon is die duiwel nie, maar ek sê daar's groot uitdagings by jou werk. Daar's groot uitdagings in jou lewe waar versoekinge kom en jy sukkel daarmee. En jy stry daarteen. En al is dit dan net 'n stuk koek in die yskas, dis nog steeds 'n versoeking. Dis moeilik. Want al wat die wêreld doen die hele tyd oor en oor is, ken jou net op jou foute. En baie keer is daar mense in my en jou lewe wat ons net ken op ons foute. Nie weet dadelik van wie ek praat. Nou wil ek vir jou sê, daar's 'n maklike manier om ontslae te raak van hierdie versoekinge, om ontslae te raak van al hierdie probleme waarmee jy sit. Want ek en jy word moeg. Ek en jy het nie die energie om 40 dae en 40 nagte honger te wees nie en hierdie aanslae te vat nie. Ek wil jy moet saam met my gaan na Judas 1 aan die einde van die Nuwe Testament, Judas 1 vers 9.
In Judas 1 word daar 'n klomp goeters gesê oor geloof, 'n klomp goeters oor baie goeters gesê. En ek weet hierdie is net 'n kort tekversie, maar ek dink is iets waaraan jy kan vashou. En is iets wat ek persoonlik ook begin toepas het in my lewe. En hoe meer en meer jy dit doen, hoe makliker raak dit. Kom ons kyk, Judas 1 vers 9. Selfs Michael, die aartsengel, toe hy van die duiwel verskil het, om met hom oor die liggaam van Moses geargumenteer het, het dit nie gewaag om die lasterlike oordeel uit te spreek nie, maar gesê, mag die Here jou straf. Die uitdagings wat ek en jy het. Kom ons praat eers oor Michael. Michael was die aartsengel. Michael is die ene wat jy in Openbaring as jy gaan lees gehoor het, is die ene wat oorlog gemaak het teen die duiwel en sy trawante, of die duiwel en sy, ek wil hulle nie engele noem nie, bose magte, is beter. Het 'n oorlog gevoer teen hulle. Michael is 'n aartsengel uit mag, wat God natuurlik vir hom gegee het. Nie eers Michael argumenteer met die duiwel oor iets nie. So, wat dink jy is die kans dat ek en jy in 'n argument met die duiwel gaan wen? Niks nie. Daar's net een metode. Gee oor. En aan die einde van die dag, laat God toe om dit vir jou uit te sorteer. Dis hoe maklik dit is. Ons het partykeer 'n probleem. Ons gee nie die Here kans om die werk wat hy wil doen, te doen nie. Ons is al ewig besig om hom reg te help en te sê, Here, doen dit liewer so. Doen dit liewer so. Dis my praktiese een vir hierdie, want ek en jy word heeltyd op ons name en op ons foute genoem, en dit maak ons moeg, en ons is besig om onsself heeltyd te verdedig, en dit maak jou net so moeg die heeltyd. Want jy word heeltyd op jou foute aangeroep. Jy word die heeltyd oor jou foute vertel, hoe sleg jy is, maar nie op jou naam, want God het jou by jou naam geroep nie. Dis wat die heeltyd gebeur. Maar as nie Michael eers kans sien nie, dan gaan ek en jy dit nie maak nie. Want ongelukkig is ek en jy soos Adam en Eva, soos gewone mense. Maar jy het Jesus wat dit kan doen. Ek wil saamvat, die duiwel ken jou by al jou foute. Hy ken jou van al jou tekortkominge. Hy weet presies wat is jou swakheid. Hy weet presies wat het jy die meeste nodig, wat jou die meeste gaan laat val. Wees eerlik. En dis hoe hy jou gaan aanval. En net soos wat hy met Jesus gemaak het, dat hy begin en met Eva is met hierdie twyfel. Begin twyfel saai by jou. Maak jou sag. En uiteindelik kom jy op 'n plek, maar jy kry nie antwoorde nie. Jy voel vasgevang in die situasie en al wat jy hoor die hele tyd is jou foute. Maar ek wil vir jou vanoggend sê, die Here is daar. Jy het nie nodig om hierdie oorlog te veg nie. Glad nie, hoegenaamd nie. Hy doen dit vir jou. Die belangrikste ding wat ek en jy moet doen is, ons moet oorgee in dankbaarheid. Net oor te gee. Maar hoeveel keer is ons nie by die Here en ons, kyk hoe laat dit, hoeveel keer is ons besig om met die Here te praat en ons stort jou hart uit by God en as jy gesê het amen, dan sê jy, gee terug, is myne. Ek sal dit self uitsorteer. Gee dit vir hom. Want die duiwel is die ene wat jou ken op jou foute en God is die ene wat jou ken op jou naam en hy sê duidelik in die skrif, ek het jou by jou naam geroep. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons word stil vanoggend en dan besef ons, U het ons elkeen 'n naam gegee. Ons op ons naam geroep, op 'n tyd en 'n dag en op 'n plek, en gesê, jy is myne. En daarom wil ons vanoggend kom en sê, Here, moenie ons name vergeet nie. Maar ons wil bid vanoggend en ons wil U vra om ons veilig te hou. Ons wil U bid, Here, lei ons in dit wat ons moet doen, dit wat ons moet dink. Ons gebed is dat U ons sal beskerm. Here, dat U sal sorg dat ons saam met U kan wees
Maar dat ons nie elke dag, heeldag net sal hoor van ons foute nie. Maar dat ons sal rustigheid hê om te weet, daar is 'n God wat teen die vyand kon staan en die versoekinge kon deurstaan, wat ons nie alleen sal los nie. Ons wil U dank, Here, en ons dankbaarheid is groot om te weet dat U 'n God is wat saam met ons is. Ons dankbaarheid is groot om te weet dat ons aan die tafel vanoggend kan sit. Ja, Here, dat ons met U 'n gesprek kan hê en nie ons op ons elkeen se naam sal roep en met ons sal praat op ons naam en nie op ons foute nie. Amen.